Hallo kamatsoon. Hey, die kam man. Kyk jy, ek maak jy geld. Het jy nou weg van my nie? Ai, kamatsoon, wat soek jy nou weer geld? Kyk jy eerstens, nee. Die mochi wil uitgaan met die girls. Wat sê nie by my gehoog? Jy wil gaan uit met die girls. Toe pak het een keer gerip. Wat vir jou girls aan plan wil? En een girl moet op een baie make-up opzet. Vandaag is een geel, morgen is een groen. Ja, maar die geld is nie net vir die girlie, man. Ek het nog nie vir jou gesê nie, maar my kar het al weer afgebreek daar in Durbanville. En ek wil het gaan haal, maar allemaal van die bel is aan so duur. Draai crossflow, towing. Do you have problems with your broken down car? Get Crossflow Towing to lighten your load. Crossflow Towing is a breakdown company operating in the northern suburbs of Cape Town and beyond for your vehicle needs. Hou die kam, kyk so. Ek het klaar jou telefoon gemaakt, my broer. Die speaker is hier buitenkant. Waar my pijn? Kijk, daar is een 51 en 40 rand voor jou.